Dink net positief. Verander jou ingesteldheid. Jy skep jou eie werklikheid met jou gedagtes. Jy het dit seker al honderde kere gehoor. Van lewensafrigters, van selfhelpboeke, van motiveringssprekers. En dalk het jy dit ook al probeer. Dalk al baie kere. Jy het die affirmations gedoen, jy het die dankbaarheidsoefeninge gedoen, jy het jou doelwitte gevisualiseer. En dalk het dit gewerk vir 'n paar dae, miskien selfs vir 'n paar weke. En toe terug na dieselfde ou patrone. Dieselfde bekommernis, dieselfde angs, dieselfde frustrasies en dieselfde gevoel van vasgevang in my omstandighede. En jy dink, wat's fout met my? Hoekom werk dit nie vir my nie? Hier is die waarheid wat hulle jou nie vertel nie. Dis nie jy nie. Dis hulle. Hulle het vir jou leuen verkoop. Nie omdat hulle slegte mense is nie, maar omdat hulle nie die wetenskap ken nie. En die wetenskap verander alles. Die selfhelpbedryf is miljarde rande werd. Alles gebou op een eenvoudige belofte. Verander jou gedagtes, dan verander jy jou lewe. Dink positief. Reframe jou oortuigings. Verander jou ingesteldheid. En wanneer jy ontspanne is op vakansie, sonder stres, voel dit asof dit werk. Jy dink, ja, ek het dit. Hierdie keer gaan dit anders wees. Ek gaan positief bly, ek gaan my lewe verander, ek gaan gym toe gaan, ek gaan beter eet. En dan gaan jy terug na die werklike lewe. Terug na die frustrasies en die stres en terug na dit wat jou elke dag aktiveer, trigger. En binne 3 weke is alles weg. Al daai positiewe gedagtes is weg. Jy is weer angstig, jy voel weer oorweldig, jy voel weer vasgevang. Hoogs gefrustreerd. En hier is wat jou life coach, jou terapeut jou nie vertel nie, want hulle weet dit nie. Jou gedagtes beheer net 20% van jou gedrag. Net 20%. So wat beheer die 80%? Jou senuweestelsel. En jou senuweestelsel gee glad nie om vir jou goeie intensies nie.